So voor die advertensies het ons gesien hoe die werkloosheidskoers op 'n moontlike ramp afstuur, maar wat word gedoen om dit af te weer en om die ekonomie te red? Om hieroor te praat, sluit Tim du Plessis nou by my aan. Tim, goeienaand, baie welkom hier by ons. Kom ons begin dan met die warm nuus en dis dat die Hooggeregshof in Pretoria vanmiddag bevind het die regulasies ingevolge vlak 4 en 3 van inperking is ongrondwetlik en ongeldig. Daar is nou wel 14 dae vir die regering om aandag daaraan te gee, maar reken jy besighede en individue kan hoop daarop dat hulle meer beweegruimte sal hê vorentoe? Wel, dit is baie moeilik om te sê, want die nuus oor hierdie uitspraak het eers laatmiddag deurgekom. Dit is nog besig om te ventileer deur die stelsel, kan 'n mens sê. Dit spoel nog deur die stelsel. Ek dink die regter het waarskynlik besef dis 'n geweldige omvangryke bevel wat daar uitgereik is en dis hoekom hy die 2 weke tydperk ingestel is. Jy weet, die regsgeleerdes is, jy weet, baie versigtig om eers te kyk wat dit presies behels of so, maar dis ingrypend. Jy weet, en dit kan geweldige implikasies hê. Dit kan, as dit bly staan soos dit daar is, beteken dit die inperking is nou in elke opsig verby. So jy weet, die vliegtuie kan weer vlieg, ons kan in die restaurante weer gaan eet, alles is nou net eenvoudig verby. So ek het 'n vermoede, in hierdie stadium moet mens nou maar versigtig wees om te kyk waarna toe hierdie ding gaan. Maar dit is 'n rigtingwyser in 'n bepaalde rigting en dit is dat daar groot probleme met hierdie regulasies is. En daarmee sê mens nie die afsluiting of die lockdown of wat jy hom ook wil noem as 'n fout gewees nie, die instel van die grendelperiode nie. Ja. Dit gaan daaroor dat dit swak uitgevoer is. Die regte idee, maar nie ordentlik uitgevoer nie. Nie ordentlik deurdink nie. Die regter het in sy uitspraak ook verwys na die hangende aansoek rondom die verbod op die verkoop van tabakprodukte. En daarso, jy weet, die vroeë inligting wat daar uitkom, dui daarop dat dit is nie deurdagte besluite gewees nie. Daar is nie goeie besluite nie, daar is nie goeie argumente nie. En dit loop in die rigting van 'n vernedering, kan 'n mens maar sê, 'n verleentheid vir die regering. Tim, 'n kort opmerking oor Suid-Afrika as regstaat voordat ons 'n bietjie oor die ekonomie praat, soos wat ons behoort te doen. Heindrich, is dit nie, jy weet, in 'n sekere sin, mens wil amper sê, jy weet, wat het hulle so lank gevat om agter te kom, die howe is daar, almal het gekreun en gesteun en gemoun en gegroun onder die grendelbevele en so aan, en niks om te daaromtrent gedoen nie. En die ouens het begin regstappe neem, maar nou lyk dit asof daar 'n momentum kom. Nou kom die mense agter, maar die howe is daar. En wat baie interessant is, die president het 2 of 3 weke gelede self in sy nuusbrief gesê, ons is 'n regstaat, dis mense se reg om na die howe toe te gaan. Daar's mense wat gesê het, maar dit lyk asof hy ons uitnooi om howe toe te gaan. Ja. Jy weet, hulle amper op Engels sou sê, what took them so long? Jy weet, hoekom hulle so lank gewag om te gaan? Ek dink dis andermaal, jy weet, 'n saluut aan ons, aan die onafhanklikheid van ons regbank en die feit dat dit behoorlik funksioneer. Goed. Anders is die parlement wat nie so goed doen in hierdie moeilike tyd. Kom ons praat dan nou oor iets anders wat die president ook die afgelope ruk gesê het, saam met Edward Kieswetter wat die hoof is van ons inkomstediens en minister Nkosazana Dlamini Zuma, naamlik dat COVID-19 gee vir ons 'n geleentheid om 'n nuwe ekonomie te skep. Dis absoluut waar, jy weet. Ek dink as daar nou een kliseë is wat ons almal nou al moeg is om te hoor is, jy weet, en op Engels sê hulle never waste a good crisis. En die COVID-krisis is nou 'n geleentheid. Die president het in een van sy redes in die middel van April, dink ek, het hy gesê, hier is vir ons 'n geleentheid om 'n nuwe ekonomie te skep wat aanpas by 'n nuwe ekonomiese orde wat in die post-COVID era tot stand gaan kom. En hy het 'n klompie loflike ideale gestel, inklusiwiteit, regverdigheid, toegang vir almal, regstelling, al daai loflike ideale en so. Hulle praat nie daaroor, maar dit wat uitkom, wat ons hoor tot dusver is maar baie skraps en is klik maar bietjie vreeslik baie soos ou wyn in ou vate. Want een van die vrae is dan juist waar sal die geld vandaan kom en ons weet daar is sprake uit die regeringskant in elk geval dat ons dalk moet kyk na privaat fondse, die storie herhaal homself, gaan na die pensioenfonds toe en dis meer. Kyk, daar sit 'n groot klomp geld vas, so dis 'n, kom ons sê nou, ons noem dit nou maar 'n half banaalerag, jy weet, daar sit 'n pot geld in die pensioenfondsbedryf, in die pensioenfondse. Daar's 'n hele verskeidenheid van fondse, maar daar sit groot geld daar. Nou is daar siniese mense, alarmistiese mense wat sê is, nou dat die staatskas leeg gedra is, kom ons kyk nou na die pensioenfondse, kom ons gaan skep nou daarso en so. Maar dis daarom daai mense se geld. Dis baie van daai, jy sien, dis die interessante ding is, die besluitnemers hierso, die vraag is dit ook hulle geld, besluit hulle oor hulle eie geld,
of besluit hulle oor ander se geld. Dis hoekom ek sê mense moet ook baie versigtig wees om alarmisties hieroor te raak. En dis nog 'n vreeslike lang proses. Regulasies kan gewysig word om vir die pensioenfondse voor te skryf waar hulle moet belê. En een van die sorgwekkende goed wat uitgekom het by die ANC se besprekings rondom hierdie goed is, hulle wil hê die pensioenfondse moet direk belê by hierdie staatsondernemings en hierdie groot grandiose planne en hierdie voertuie wat die staat wil skep om infrastruktuur te ontwikkel. So met ander woorde, ek gaan nie meer my geld vir my finansiële raadgewer in wie ek baie vertroue het gee nie, want ek weet hy sal nie sommer die geld gaan sit in enige onderneming wat soos Eskom of SAL bedryf word nie. Ja. Hy sal nie die geld daar gesit nie, maar nou wil hulle daai diskresie wat daai het wil hulle wegvat of dis 'n voorstel. Ek dink andermal soos ook met alles. Hierdie is net voorstel op die tafel en dit is so tipies van die ANC, jy weet, hulle hardloop so eind met die idee en dan los hulle hom weer. En hardloop hulle en kyk hulle wat se reaksie en dan staan hulle weer klein bietjie terug. En dan word hulle weer self teruggedruk van 'n ander kant af. Een van die interessante berigte wat my oog gevang het hier Sondag in rapport was 'n storie geweest wat gesê het dit lyk nie asof daar in hierdie sitting van die parlement voortgegaan sal word met die wysiging van artikel 25 van die grondwet nie, die eiendomsklausule. Kan jy onthou 2 jaar, 3 jaar gelede, hoe absoluut hysteries was ons daar. Ons sal maar 'n aparte bespreking daaroor met Tim op die program. Daar's 'n man met 'n rooi oorpak, Julius Malema, wat sê hierdie wit ekonomie moet nou maar net val. Is dit politiekery of dink jy dat 'n mens tog maar ernstig aandag moet gee aan daai? Natuurlik moet mens luister na mense, moet waaksaam wees, maar ook andermal, dis nie nodig om op loop te gaan of alarmisties te raak nie. Ras is al wat daar oor is vir Julius Malema om op te mobiliseer. Hy het nie 'n samehangende ekonomiese beleid nie. Hy het nie 'n sosio-maatskaplike beleid vir opheffing nie. Wat het hy vir arme mense te sê? So die hele kwessie van ras, die hele manier waarop hulle ras ingesleep en ingedra het in die COVID-krisis, wys vir jou dis al wat hulle het. So dit sal my verbaas as hy enigiets anders te sê as dit wat hy sê. Ons het minder as 'n minuut oor vir jou om te praat oor of ons nou maar moet kyk, ons het nou van wit ekonomie en blou en 'n rooi oorpak gepraat, maar daar's ook die ekonomiese blou druk van minister Tito Mboweni. Moet ons weer daaraan aandag gee? Daar is sprake dat hy wat is dit op 24 Junie 'n sogenaamde noodbegroting bekend sal maak. Wat sê jy? Heindrich, daai plan van die tesourie wat verlede jaar hier in September Oktober rond uitgekom het en so, is nog, jy weet, die sake lei groot dele van die sakesektor, mense wat regtig verstaan hoe 'n land se ekonomie werk, gesê, die denke wat vervat is in daai plan van die tesourie, dis die rigting waarna ons moet kyk. Mboweni staan nog by daai plan. Ramaphosa het gesê, hy ondersteun die plan, jy het sulke gedempte geluide gehoor dat die kabinet dit ondersteun, maar dit het stil geraak rondom die plan van die tesourie, en dit is iets om 'n bietjie bekommerd oor te wees. Want wat my betref, en ek is nie so opgelei in hierdie goed nie, maar alles wat ek gelees het, die mense gesê, markgeoriënteerd, private sektor geleide groei, al daai geleide. Vandag het die besigheidseenheid Suid-Afrika, een van ons sakeliggaams het gesê, die toekomstige ekonomie, die groei wat nodig is, die werkskepping moet vanuit die private sektor kom. Die staat is nie daar om die private sektor in staat te stel om groei te bewerkstellig sodat mense in diens geneem kan word. Dis die soort denke wat in die tesourie se groeiplan is. Daai uitspraak van Skakel van Business Unity South Africa, Tim, jy kan gewis met daai soort ouens saamgesels.